Om te glo is om seker te wees en om oortuig te wees. Dit is twee baie sterk woorde. Seker beteken ek twyfel nie. Ek weet dis die waarheid. Ek is seker oor die dinge wat ek hoop. Ek is seker oor die dinge wat nog moet gebeur. En dis om te sê, ek weet, vanavond gaan die son ondergaan. Dit het nog nie gebeur nie, maar ek is seker, dit gaan gebeur. Om oortuig te wees, van die dinge wat ons nie kan sien nie. Oortuig is so krachtige Afrikaanse woord, nou, dat is een oormaat getuienis. Dat is een oormaat getuienis, dat die enigste logiese antwoord, is dit dat ek nie kan sien nie, die waarheid is. Dat God die waarheid is. Geloof is om 100% seker te wees van dit wat nog moet gebeur, wat die Bybel ons leer, 100% seker te wees, dat God die wêreld nie maak, dat God eendag saam met ons ten volle op die nuwe wêreld gaan lewe, dat ek eendag een nuwe liggaam gaan kry, dat ek vir altyd saam met God op die nuwe aarde gaan lewe, en ek is so seker daarvan, soos wat ek seker is, die son gaan vanaand sak. Ek is oortuig, dat God bestaan, en ek is oortuig dat God in my is, en ek is oortuig dat God in hierdie wêreld is. Al kan ek dit nie sien nie, want daar is genoeg getuienis. Geloof is 'n reis, min van ons kom ooit by die punt van 100% sekerheid en oortuiging. Dit is altyd een stukkie twyfel. Dit is altyd een stukkie onsekerheid. En dit is ok, want ons is mense. En daarom leer die Bybel ons dat geloof is een geskenk van die Heilige Gees. Geloof is wat God in ons werk. Geloof is iets wat vol word, hoe meer ek met God besig is. En miskien is ek en jy in ons geloofsreis aan die begin waar daar nog baie twyfel is en baie onsekerheid is. En dit is ok. Reis saam, moet nie ophou stap nie. Miskien is ek en jy op die punt waar ons al baie sekerheid het en baie oortuiging het. En dit is een geskenk en dit is een genade. Maar dit is ook een verantwoordelikheid om dit te leef en te wys en ander te help om seker te wees en oortuig te wees. Mag jy vandag in jou geloof sekerheid en oortuiging groei. Here God, dankie dat U vir ons geloof gee. En dankie dat U vir ons lief bly, selfs wanneer ons geloof maar min is, selfs wanneer ons geloof struikel en wankel, selfs wanneer onsekerheid en twyfel by ons is. Dankie dat U ons nie los nie. Dankie dat U vir ons mense gee wat ons lief het. Dankie dat U ons roep om saam met ander op hulle geloofsreis te wees, om saam te loop, sodat ons saam kan groei in sekerheid en oortuiging. Amen.